Doen? Want dis die probleem. Gaan jy elke keer dieselfde fout oor en oor maak en sink, of wat gaan jy doen? Want ons drie redes hoekom mense dit nie in die water maak nie. En die eerste rede is daar sterk strome in die see. En as jy vas, kom ons kyk net na Psalm 1. As jy, en ek love hierdie gedeelte, as jy betrokke raak by dinge wat jy nie moet betrokke raak nie, voor jou oë uitvee, as jy ver weg van waar jy moet wees. Dis 'n stroom. Voor jy jouself kry, dink jy, dis nie die einde van die wêreld nie. Het jy al iemand ontmoet, dan sê hulle like beste vriende, dan sien jy hom weer na 6 maande of 'n jaar, dan kan jy die ou nie eens herken nie. Dan het 'n stroom hom gevat en hy's weg. En hoe hy praat en die dinge wat hy doen en die besluite wat hy neem. Van julle was getroud aan so 'n persoon wat jy die dag voor die Here gestaan, jy het 'n belofte gemaak, maar jy herken nie daai persoon vandag nie, want daai strome en daai see het hom gevat. Jy sien, Psalm 1 vers 1 sê: "Welgeluksalig is die man wat nie wandel in die raad van die goddelose, nie staan op die weg van die sondaar en nie sit in die kring van die spotter nie." So kom ons vat enigiets van hierdie. Kom ons kyk na die staan op die weg van die sondaar nie, die tweede gedeelte. So as ek is op plekke waar ek nie moet wees nie, lank genoeg, gaan die stroom my vat. En voor jy jouself kry, het jy 'n probleem, het jy 'n dobbelprobleem. Jy gaan mos net klein bietjie dobbel. Dis soos klein bietjie sonde, nê? Ek gaan net klein bietjie iets verkeerd doen. En voor jy jouself kry, sê ek gaan net bietjie nonsens praat van mense. Maar op die ou einde is jy weer vasgevang in hierdie hele situasie en jy het dinge verkeerd gedoen buite God se wil en jy's in hierdie dinge. Het jy al een oggend wakker geword? Ek weet nie of dit met julle gebeur het nie, maar het jy al een oggend wakker geword en gewonder, hoe het ek hier gekom? Want alles het net uitmekaar uitgeval. Jy het net daar opgeëindig. Die water lyk bo mooi, maar onder is daar strome, as jy jou vat, vat hy jou. En ons dink baie keer dat ons kan hierdie strome hanteer. Jy kan nie besluit waartoe 'n stroom jou vat nie.